Hierdie week in Diepe Waters, 'n familie val uitmekaar uit, kan 'n pa en sy seuns vrede maak en kan 'n vrou weer haar man vertrou. Dis jou voorskou vir 8 tot 11 Desember. Hallo almal, dis Jacques en jy kyk nou na TV Praatjies. As jy nuut is, welkom en moenie vergeet om in te teken en die klokkie te druk sodat jy altyd op hoogte sal wees van wanneer nuwe video's opgelaai word nie. En as jy al ou vriend is, welkom terug. Kom ons duik sommer dadelik weg. Maandag 8 Desember. Johanna help Gys om te besef dat hy moet uitreik na sy twee seuns. Leandri moet die nuus met die kinders deel en ek glo nie dit gaan 'n maklike gesprek wees nie, want Marco vat die nuus glad nie goed nie. Dinsdag 9 Desember. Letty word onkant betrap wanneer 'n celebrity haar kafee kom besoek. Lekker en daai. Carla is bekommerd oor Helder Hoop se finansies. Die familieete by Gys verloop glad nie volgens plan nie. Klink my of dit absoluut chaos gaan wees. En ek is daar vir elke oomblik. Woensdag 10 Desember. Skalk kom voor met 'n voorstel, maar gaan Leandri daarvoor val? Jovan ontmoet 'n bekende persoon. Is dit dalk dieselfde celebrity wat by Letty se cafe besoek afneem? Dit lyk my ook nie of Pam en Johanna goed met mekaar gaan klaarkom nie, want Johanna vryf Pam verkeerd op. Donderdag 11 Desember. Die gaping tussen Gys en sy seuns Jacques en Rousseau word net groter wanneer Gys verraai voel deur hulle. Wat het hulle nou weer aangevang? Letty stort haar hart uit teenoor Henry. Dink julle Henry verdien 'n tweede kans? Hy moes al van die begin af met Letty oopkaarte gespeel het oor alles, dan sou al hierdie dinge dalk nie gebeur het nie. Maar hier sit ons nou. Kom ons hoop hulle kan dinge uitwerk. Jivan besef hoe min Nina hom werklik vertrou. So julle hom vertrou met alles wat hy die afgelope tyd aangevang het? Okay, ons weet Jivan is nou op 'n goeie trek en ons hoop hy bly daar.